Ja, hier is ons nou. Die movie is hier so boys. Namens die hele span wat gewerk het aan Jonathan die movie, nooi ek vir julle uit. Maak reg om te lag. Jy hoef hier die hele week nie jou maagspiere by gym te gaan oefen nie. Ons sal vir jou uitsort. Almal wat jy wil sien is daarin. Al die good jokes wat jy wil hoor is daarin en nog meer. Kom kyk Jonathan die movie 2 December. Afvat uit.